Right, goeiemôre julle. Welkom by ons dink vierde webinar. Ek dink ons het 'n paar interessantes al gehad. Ek hoop hierdie een gaan ook vir julle 'n bietjie interessant wees en julle gaan 'n paar goed leer. Hierso is 'n paar video's hier in, so as jy goed haak, dan sê ek nou sommer byvoorbeeld jammer daaroor. Ek gaan het record, so die recording behoor die video's een bietjie beter te speel. Nou, vandag sal gaan oor referee positioning. So dit gaan maar weer, of kom maar wat is goeie posities, wat is tips het ons daar vir scheidsrechters, as hulle op die mat rond beweeg en al die type goed. So, ja, dis waar we vandag sal gaan. Ek wil sommer wegtrek en weer eens dankie sê aan United World Wrestling vir die skikbaarheidstelling van die ding, vir Zak wat vir ons die presentation aangestuur het, Antonio en Dekka wat vir ons die toestemming gee om het te gebruik. Dan ook vir SA Stoei Federasie wat vir ons die geleentheid gee om die goed aan te bied en vir ons die webinarse kostes dra. Sean wat obviously help met die setup van die tegniese goed, baie dankie daarvoor ook. En dan vir julle wat julle saterdagoggend elke tweede saterdag op offer om 'n bietjie stoei te kyk. So ek hoop julle geniet hierdie een. Ek dink daar is 'n paar klein goedjies wat nogal nice is wat die mens kan kyk na. En wat julle hooplik iets gaan leer. Right, soos ek gesê het, ja, hy is opgestel deur Zach Arrett. Hy is hoof van education by United World Wrestling. Baie toegankelijke persoon, regtig baie gehelp, as ek hom vraag, is hy altyd daar. Dan, een ding wat United World Wrestling gelaunch het, die laaste rukkie, ek sê twee weke terug, is die Wrestling Academy. Dis een plek op United World Wrestling se website, waar jy kan gaan en dan inlog en goed as sê, en whatever, en dan kan jy kursusse doen, waarvoor jy erkenning en certifikate kry van United World Wrestling. Ach, ek nou sommer vinnig een gedoen hier in die week, how to wrestle of ready to wrestle. Regtig, is nie moeilik goed nie, maar is baie interessante goed. So, in daai opsig is het nogal redelijk nice, want jy leer oor stoei, en op die einde van die dag, met die leerdery, kry jy een bietjie erkenning daarvoor, in die vorm van een certifikaat. Right, ek gaan net gauw vinnig weer een poll hardloop, dat ons maar net kan kyk waar ons staan en waar vanaf julle kom. Ek hoop die goed maak 100% oop. Julle sal sien, ek het probeer, daar is twee vrae vandag. Die eerste vraag is, waar kom jy vanaf? Of which association you belong to? En die tweede ene is, where are you from? Dit is eindelijk dieselfde vraag, maar ek kon nie al die associaties op die eerste een inkry nie. So ek hoop julle kan het sien op julle skerms en julle kan klik op dit. As ek talk, okay, obviously klik niemand op die oomblikkie so dat julle dit werk hier. Ek kyk, die rechter wat om te doen as het nie werk hier. Ek gaan nog wel weer relaunch, dan kyk ons net of het een verskil maak. Ek is nie seker of julle het sien. Julle het nou kan sien op julle skerm. Ja, alright, ok. Ek gaan nou nie verder waar oor die polling is, so ek hoop en vertrouw julle allemaal weet waar vanaf julle kom. Dis vir allemaal idee van wie die mense is wat deelneem. Ek weet nou nie wat die rede is, hoekom hy nou nie vandag werk hier. Maar daar is maar elke keer een paar hiccups met die technologie. Noem dit erg, jy sal dit, ek dink jylle behoor het te maak, omdat dit so'n krisis is, jylle het nie sien nie. Right, dan gaan ons maar aan met die kursus, of die webinar, of die ding wat hulle nou deesdae wil noem. Right, die paar goed wat ek vandag wil aanspreek is, nummer 1 is changing levels, is die op en af beweeg, hoe jy beweeg op die mat,
hoofding van Changing Levels is maar om vallen te zien, om te laadbaarheden te zien, wanneer is je bykie hoor, wanneer is je bykie laar. Anticipating actions, hier is een, gaan maar oor die stoei te leer en te kyk wat ek kan te beweeg jy ouwens, hoe beweeg hulle, as jy ou die greep aansit, wat is die moontlike uitkomst daarvan dat jy in die beste positie moontlik kan wees om het te hanteer. Om die scoreboard te sien, dit is een kritieke ding en ek dink vooral op SA vlak sit die is daar baie nice, want ons het gewoonlik twee scoreboard, so daar is het nie so'n groot probleem. Maar by die clubs en by die provinciale toernooi is daar gewoonlik net een scoreboard wat jy kan sien. So dan moet jy jou self so positioneer, dat jy ten minste die telbord kan sien en dophou en een bietjie interact met die telbord, want dit gaan baie bepaal oor wanneer jy die vlijkie blaas en hoe jy die vlijkie blaas, of wat er omstandighede die vlijkie gaan blaas. Afstand van die stoeiers af, weer eens, dit het meer te doen met, as jy praat met die stoeiers, as hulle in matstoei gaan, as hulle in staanstoei is, is het 55 kilogram ou, of is het 130 kilogram ou, so ek gaan daar weer een bykie praat. Getting confirmation, daar is een paar goed waarvoor jy, wat ons nou al weet, wat jy moet, confirmation kry, wat jy bevestiging moet kry van die matvoorsitter af. Wat is een goeie positie om dit te doen. Positie, as hulle neutrale in parterre is, so dat gaan ons een bykie praat oor, en dan die positie as hulle uit die mat uitgaan. So dis die areas wat ons vinnig gaan aanraak vandag. Ek gaan elkeen een paar video's wys en een bykie meer praat oor elkeen. So, dit is ons leerplan vir die dag, die 1 Augustus. Right, begin so met Changing Levels. Wat ek daarby bedoel is, sodra ou uit die mat uit gaan, of ou gaan een gevaar, enige van die posities, moet jy altyd probeer om van een regop posisie af te gaan na jou knieën toe, dat jy kan sien, dat jy die skouers kan sien of hulle in gevaar is, dat jy kan sien, is hulle dalk uit die kant van die mat, en al die type goed. Ons gaan die eerste een kyk. Eerste een is ons aksie, ek wil net die klank afsit, dat die goed nie te veel raas, want ons het al gevind, dat het 'n bietjie raas. Right, soos jy kan sien, Roy doe een baie goeie gooi daar so. Het lyk rechtig. Excuse jylle, ek net gauw, ek werk hier op twee skerms vandag om iets anders te probeer. Right, kom ons, ons het allemaal nou die gooi gesien. Right, Roy sit hom mooi aan. Gaan mooi deur, bene gaan deur, right, so is allemaal happy, dit is 5 punte. Belangrike ding is, kom ons kyk die scheidsrechter se posisie, al gaan hulle uit die mat uit. Scheidsrechter, hy neem aan, laat die aksie na links gaan, so hy beweeg klaar, bykie na links. Right, daar, hy volg die stoeiers, kyk daar so, hy is mooi in posisie, hy kan die voete sien, so hy weet hulle is binnen die mat, die aksie het in elk geval binnen begin, so alle enige punt wat gaan gebeur, gaan deurgaan. Voete is in een mooi sierlijke boog. Die volgende is die belangrike ding. Sodra die ouwe gevaar val, gaan hy af op die grond, vir die eenvoudige rede, dis net goeie mechanics, die ou, hy gaan onmiddellik af, want daar kan hy sien, is die ouwe gevaar wat hy val, so is het een 4 of een 5, as hy op sy maag val, dan kan hy duidelik sien, en as hy net een 2-punt aksie, of ten sy in die sierlijke boog is, kan hy 4 gee, maar hy kan ook duidelik sien, dat die ou buiten die kant van die mat is. So hy gaan af op sy knie, hy kan duidelik die gevaar sien, baie goeie positionering hier dier die scheidsrechter, ek dink, of ek weet, hier die ou is namens Carlos, hy is van Spanje, hy doen al die Spaanse webinars op die oomblik, ook een baie smart ou, rechtig, mens kan baie leer as mens omdop, sy beweging op die mat is ook baie goed. Right, ons kyk naar die volgende ene. Net in die gang kry. Right. Hierdie een, scheidsrechter, mooi neutrale positie tussen die twee stoeiers, hy kan duidelik hulle koppe kyk, right, hy sien Roy val aan, eerste ding wat hy doen is, gaan af op sy skouwers, achter die knie, dat hy die skouwers kan kyk. Want wat is toch belangriker? Die val is baie belangriker as die 4 punte wat hy kry vir die aksie. So, gaan kyk eers of daar nie een val is
gaan onmiddellijk af, kyk vir die val, raai, daar is nie een val nie, gee jou 4 punte. Het is net belangrijk dat jy jou punte aandui, eerder later in een val eerst kyk, as wat jy punte wil wys en jy mis een val. So hy kyk, gaan mooi af op sy knie, gedurende die actie. Sy positie is goed, hy sien wat die kant hulle beweeg, hy verander sy vlakke, af is hulle in gevaar, kop af op die knie, hy kan die knie mooi sien, hy wys sy 4 punte en hy hou die hele tyd die stoei dop. Right, dus volgende video, van changing levels. Right, hierdie, stoei is af in gevaar, skeidsrechter is af op sy knie. Ek is nie een baie groot voorstander van iemand wat plat op sy maag gaan lê nie. Persoonlik voel ek, as jy ou klein bietjie verder weg beweeg, dan kan jy nog steeds die stoeie se skouers duidelik sien. Maar die belangrikste van hierdie hele aksie is dat die skeidsrechter moet 100% seker maak, al twee skouers is op die mat, en jy kan het nie doen as jy regop staan nie. Ek sê nie, jy moet gaan plat lê nie, maar definitief nie een val gee terwyl jy regop staan nie. Weer eens, gaan af, kyk vir die val, en dan kan jy jou punte intussen gee. Het is nodig om onmiddellik jou 4-punt aksie te wys, en dan vergeet jy om te kyk vir die val. Dit is basis wat ek bedoel by level change, as jy op en af beweeg, gedurende die wedstrijd, as jy aksie onder toe gaan, dan wil jy onder toe gaan. Waar het ook een baie groot inpak het is, as een ouwe vriend headlock bijvoorbeeld aansit, en die ou vat om die keel, so die lok is om die keel, het is altyd goed om een klein bykie affer te gaan, dat jy kan duidelik sien, is hy bezig om te wurg en gaan hy deur met sy aksie, of is hy maar net daar so om die ou moeg te maak. So, change your levels een klein bykie, gaan een bykie affer, kyk na die arm, sê vir die blauwe stoer of die rooie stoer, gaan deur met jou aksie, as hy nie deur, gaan die blaas jou. Die ding is, as jy recht opstaan en jy staan, en jy kan nie sien wat gebeur het, onmiddellik sal potentiaal dat jou uitgechoke gaan word, of jy gaan een val mis. So, op en af beweeg, changing van levels, bitter belangrijk as jy scheidsrechter is. Right, ons volgende aksie, of stuk wat ek een bietjie weer oor praat, is die anticipering van wat gaan gebeur op die mat. Nou, daar is een klomp goeders wat dit by een beampte kan verbeter. Nommer 1 is, woon oefeninge by. Hoe meer oefeninge jy bywoon as 'n skeidsregter, al kyk jy net, jy hoef nie deel te neem aan die oefeninge, jy kan langs die kant staan, kan met die afritters communikeer en leer hoe werk die grepe. As 'n ouwe guardrails aansit, byvoorbeeld, leer, ok, as die knie rechts ingaan, is die kans 99% dat hy rechts gaan draai. As 'n ouwe been aanval doen, is die kans goed dat hy gaan reguit vorentoe gaan, so, dan kan jy klaar in die richting begin beweeg. So leer die aksies, want as jy die techniek ken, het jy een baie beter kans om in die rechte posiesie vinnig te kom, sonder om te hardloop op die mat en lyk soos een malhoener, om op die rechte plek te kom en die beste moontlike opinie te kan lig. So, kom by die oefeninge uit, luister wat die afritters sê en vraag, kommunikeer met die afritters. Want dan net, hoe meer kommunikasie tussen skeidsregter en afritters by oefeninge is, hoe meer gemakkelijk gaan die afritters in die skeidsregter of die ander beamtes by toernooie ook met mekaar communikeer. En dit is definitief een van die belangrikste punte op die oomblik in stoei, wat ek denk baie klem opgeleef word, is die interaksie tussen afritters en skeidsregters. Dit moet een gemakkelike situasie wees. As daar spanning is tussen die twee, is daar nie wenners op die toernooi nie. So, eerste plek waar jy dit begin mee, is by die toernooi, ach, by oefeninge, praat met die afritters, vraag, hoekom doen hulle het so, hoekom werk jy die techniek in die richting? Right, die ander ding wat die mens kan doen natuurlijk, is jy kry, ek noem het, jy kry jou sekere customers, jy weet, Pietie van Perro, as hy aangaan by enige wedstrijd wat hy begin, die eerste ding wat hy doen is, hy slaan een sitter, wat hy die ou klap, dis sy wegtrekposisie. Hy gaan altyd in, hy klap hard, en dit is net absoluut te gaan. So, volgende keer as jy Pietie sy wedstrijd blaas, sê my voor die tyd sê vir hom, luister, pas op vir die klapperij, of, pas op vir die kopstand. Leer
die stoeiers ken. Onthou net, die wenners is gewoonlik die ouens wat gaan aangaan vir die reis van die dag. So, as jy nie optree nie, kyk na die wedstryde. Hou die wedstryde dop. Probeer die stoeiers leer. Daar is altyd die ouens daar, ach, ek weet, daar is per toeval stoeier aan in Noord-Afrika. Verskeie toernooi het en al amper ouse rug gebreek. En dit gebeur nog steeds. Want die skeidsregter hou nie die stoeier op. As hy opgaan op die mat, dan weet ons allemaal. Daai ou, hy doen hierdie ding wat hy so teen die ouse rug inwerk. Ouens praat met hom en wedstryde wat ek van hom hanteer het nooit 'n issue gewees. Want ek het sommer voor die tyd vir hom gesê, hy moet dit doen. En dan weer die stoeiers op met wat die skeidsregter as hulle kan kanse vat. Right, die ander ding is, jy kan gedurende 'n wedstryd, kan jy leer hoe die stoeier stoei. Watter stoeier is die aktiewe stoeier, watter een val meer aan, en dit bepaal die posisie wat jy gaan inneem op die mat ook. Partykeer, byvoorbeeld is die rooi stoeier altyd aanvallend, so jy gaan altyd 'n klein bietjie meer na die blou stoeier se kant toe staan, want jy weet die rooi se aanval gaan in daai rigting gaan, so as die blou stoeier die mat slaan, weet jy, dit is waar hy gaan val, en dan is jy altyd in 'n goeie posisie. So die hele doel van die antisipering van die posisies, is om op die beste moontlike posisie te wees, sodra die gooi of die aksie klaar is. Want dit is waar die punte verdien word. So, kyk gou na hierdie is, die eerste video, julle sal sien die tyd is 5:59, so dit is absoluut die heel eerste keer waar die vluitjie geblaas het die oggend. Gaan jy weet? Right, Roy skiet 'n baie mooi dubbelhek, hulle val buitekant die mat in die traal. Right, hou gaan die skeidsregter se posisie dop. Kijk hom goed so. Right, hou gaan die skeidsregter dop. Roy val aan, hy staan agter die rooi stoer. Hier gebeur iets, nou begin die skeidsregter hardloop. Probeer sy best om in te haal, jy gaan nooit stoeiers ingehaal kry nie. Right, sy punte wat hy gegee het, is baie goed, is korrek, het was 2 punte, maar toch denk ek, hy kon in 'n beter posisie gewees het toe die aksie begin het. We sien, hy staan baie ver aan daai kant, right? Dit is een mag van die gewoonte, enige skeidsregter, as die vluitjie geblaas het, beweeg hy of links of rechts uit, is iets wat jy doen het die doelbewussie, jy doen het in jou onderbewussyn, so, ek bijvoorbeeld, ek het nooit aan gedink nie, maar toe ek die video gesien het, is as ek die vluitjie blaas, gaan ek altyd rechts en agter toe. Dit is maar net hoe ek beweeg. Hierdie ou, hy beweeg links agter toe. Groot rede is dat jy sien voor die beoordelaar, jy sien voor die matvoorsitter, jy kan die telbord alles sien. Die ou beweeg uit, tafelak, die stoeiers gaan na links, en hy mis amper die hele aksie, en hy moet begin hardloop. Mens kyk, daar begin hy hardloop, dit lyk nie altyd goed op 'n mat as 'n skeidsregter hardloop. Right, so, jy moet leer in die wedstryd. So kom ons kyk wat gebeur. Dis die volgende keer, nou begin hy die wedstryd weer. Right? Die vorige aksie was 5:59, hy het rechts uitbeweeg. Ons kyk wat gebeur nou, toe die wedstryd weer kant af sit. Right, daar begin die wedstryd, onmiddellik beweeg hy na die blou se stoeier se kant toe. Want hy anticipeer dat Rooi weer 'n dubbeldek gaan aanval. Right, hy was reg die keer, Rooi gaan aan. En kyk wat sy goeie posisie is die skeidsregter. Hy is mooi af op die mat. Right, hy kyk, hy sien die gevaar. Kry perfek sy 4 punte. Hy het omtrent niks beweeg nie, maar net deur die stoeier dopgehou het in die eerste instansie, het hy geleer dat Rooi is die aanvallendste stoeier in hierdie situasie, so die kans is goed dat sy weer gaan aanval. En hy beweeg in die blou stoeier se kant toe, so as Rooi aanval, is hy in 'n perfekte posisie om te sien, right, direk in gevaar, 4 punte, right, hy kan haar mooi sien, is hy nog binnen die mat, is hy nie binnen die mat nie, hy hou mooi die kant van die mat op, die skouers is nog binnen, die kop is in die lig, so die kans dat hy vir 'n val gaan gee, is baie goed, maar hy is lekker afgegaan op sy knieë, hy kan mooi die posisie dop op. Belangrikste is, hy het geleer uit sy fout wat hy gemaak het 5:10 terug. So, anticipeer, leer by die klaps hoe werk die grepe, en dan kan jy anticipeer in watter rigting om te beweeg. Right, volgende ding wat ons gaan op klein bietjie aandag aan gee, is die telbord. Daar is 'n klompie belangrike goed op die telbord. Nommer 1 is jou vluitjie blaas, kyk dat die telbord begin loop, of die tyd begin loop.
Internasionaal klaptoernooi, SA kampioenskappe. Ons het altyd toernooie waar die telbord nie loop nie. Die tellings word op die telbord gesit nie. Mense, die telbord is baie keer of meeste van die tyd belangriker as die skeidsregter of die matvoorsitter, want die stoeier hou die telbord op. En dit bepaal, moet hy aanval, moet hy verdedig, is hy voor op punte, is hy agter op punte, is hy net 10 sekondes oor, so ek moet nou 'n bietjie begin werk. So die telbord is kritiek. En ek kan dit nie meer beklemtoon nie. Al is jy die heel laagste gegradeerde persoon wat daar is, of jy het glad nie as 'n gradering nog nie. En jy dink, ah, ek gaan my tyd in telbord doen. Dis 'n baie, baie kritieke job, en is baie belangrik dat jy reg is. Want as jou as persoon die telbord reg is, bepaal dit ook, wat is die skeidsregter se aksies wat nou moet gebeur? Want dit gaan bepaal, moet hy die stoeiers oplig, moet hy hulle bietjie aanjaag, want veral in kadette en skole, onthou net, as daar 1 minuut verby is en daar is die telling nie, dan moet die wedstryd gestop word en iemand moet aangespreek word en in die passiwiteit of die aktiwiteitstyd moet begin loop. So, die skeidsregter gaan die telbord ophou, right, wat is die tyd? 1 minuut verby, kom ons stop en ons gee ons opinie. Dieselfde aan die einde van 'n ronde. Hier die laaste 10 sekondes, al gebeur daar nie veel op die matstoel nie, dan tel jy hulle nie op nie, jy los hulle onder. Wat kan nou regtig gebeur in die laaste 5-6 sekondes? Deur nou eweskielik die stoel op te tel, te onderbreek en dan net weer te begin om 3 sekondes later die vlekkie te blaas. Ek sien dit nog gereeld, waar skeidsregters moet 2 sekondes oor of 1 sekond oor die vlekkie blaas en hulle optel. Sê maar daar is die aksie op die mat. Nou blaas jy die vlekkie, wat doen die stoeiers? Hulle skud hande en hulle staan en wag vir die tyd om uit te loop. Dit lyk nie goed nie. Laat hulle eerder daar onder lê en 'n bietjie spartel vir daai 1 of 2 ekstra sekondes. Daar is die vlekkies einde van die ronde of die einde van die wedstryd en dinge gaan aan. Dis ook belangrik dat die skeidsregter die telbord ophou. Onthou net, jy gee jou opinie. En jou opinie is byvoorbeeld 2 punte. Maar die beoordelaar voel dit was net 1 punt en die matvoorsitter voel dit was net 1 punt. So nou dink jy, right, ek het 2 gegee, so die telling is nou, sê maar, 8-0, as hy nog 2 punte kry, dan is het 10-0, dan is het verby. So kyk na die skoorbord, sê ook nee, wag, hulle het besluit, is 1 punt, so nou moet hy nog 3 punte kry, byvoorbeeld om te oorskadu, of wat ook al die geval is. So jy kyk na die skoorbord, om te kyk wat is goed gekeer. Nie om jou gat in 'n krul te ruk, en moet die maatvoorsitter en die beoordelaar in 'n discussie te wees oor hoekom hulle 1 gegee het en nie 2 gegee het soos jy gesê het nie. So, jy gee jou opinie en daarna kyk jy na die telbord om te kyk wat se punte het wel gebeur. Right. Ek gaan die ander ding is, 'n mens moet altyd in 'n posisie probeer beweeg waar jy die skeidsregter kan sien, die beoordelaar kan sien, die maatvoorsitter kan sien en die telbord kan sien. As jy al 3 kan sien, as jy verstaan, as hy die beoordelaar iets onder jou aandag wil bring, dan kan jy daaraan aandag gee. As jy matvoorsitter byvoorbeeld iets wil sê vir jou, as jy vra vir 'n vermaning of vir 'n ding, dan kan jy hulle sien, maar jy kan ook die telbord sien en die tyd sien. So probeer altyd beweeg dat jy al 3 van hulle kan sien, al kyk jy nie direk vir hulle nie, kan jy ten minste die beweging aan die kant van jou oog uit kyk. Right, ons kyk gou na die eerste video. Ons sal, julle kan daar probeer om daai ou wat daar in die hoek sit te gesels, om hom te skuif, dat jy die tyd kan sien. Partykeer is daai ouetjie wat daar, ek is presies reg voor die 2 minuut 15 sekondes. So jy kan klik op dit en jy kan hom op en aftrek soos jy wil, dat jy die tyd kan sien. Dit is baie belangrik op hierdie situasie nou, dat jy die tyd van 2 minuut 15 kan sien. Dis 'n kadetwedstryd, dit was by die Junior Olimpiese Spele, so hulle stoei net 2 minuut rond is. So as die tyd 2:00 is, weet ons is rustig. So kom ons kyk gou na die wedstryd se aksie. Alright, rooi is mooi, sit 'n mooi gevaar uit staan, so is 4 punte vir rooi. Right. Skeidsregter te sien, right, daar is 4 sekondes oor. Hy los dit, tel hy nou op. Right, op 2 minute blaas hy die vlekkie. Almal kan duidelik sien, raai, daar kan nie nou nog punte plaasvind nie. Die probleem wat gewoonlik gebeur is, nou
kyk eens toe, of die scheidsrechter kyk eens toe, en hy is heeltemal involved in die wedstrijd, maar hy vergeet heeltemal van die tyd. Nou raak het 2 minute, het raak die rusttyd begin loop, maar die scheidsrechter gee op 1 of 2 secondes na die rusttyd begin loop, vraag hy nou vir 'n val, of hy gee nog punte. Nou sien die verwarring altyd daar, het dit voor of na die klok gebeur? So as jy die klok dophou, of die horlosie dophou, en sodra hy 2 minute slaan, of 3 minute slaan, of 0 slaan by die einde van die ronde, ag, einde van die wedstrijd, en jy blaas op onmiddellik jou fluitjie en jy wys dit is verby, dan weet allemaal, dit wat daarna gebeur, is nie meer geldig. So die belangrike ding hierso is, kyk na die tyd, laat die aksie deurgaan. Maar sodra jy moet weet, in die was in jou kop, hoeveel tyd is oor plus minus? Wat? Mooi en neutraal, right, hy kan optel as 4 sekondes oor, 5 sekondes oor, nee, ons wag jylle, kyk mooi die tyd, kyk vir jou losie, blaas lekker duidelik hard op, allemaal weet, 2 minuut is voorbij, dis rusttyd, geen perige acties of vallen kan plaasvind nie. Right, kyk gewoon naar die volgende ene, daar kan jylle sien, daar in die linkerkant boor, daar is het, activiteit tyd wat loop, so as 2 sekondes wat begin het, die activiteit is 30 sekondes, right, blauw doen een aanval, hy wees mooi, blauw 2 punte, right, een gele rikkie kans, nee wat, daar gebeur nie veel nie, hy het die rechte behoefte nie, jy kan soms sien, hy los die gutrends, en hy tel hulle op, right, onmiddellik, daar so, stop die scheidsrechter, die stoeiers, kry hulle uit mekaar, die eenvoudige rede, as mens na die tyd kyk, right, daar, nou net een klein beetje terug gaan, waar hy daar stoere nog, dus ons sien is 14 secondes van die activiteit tyd, hy blaas, tyd gaan aan, 15, 16, 17, 18, right, hy blaas die vlijkje weer, so die horlosie het nie gestop nie, en die 2 punte wat gegee is vir die beheer, is ook nie aangedui op die telbord nie. Julle kyk voor die draai, was die telling 5, had is hy 2 verdien vir die beheer, right, hy laat hulle stoei, ek gee my geleentheid om my greep aan, dus daar breek hy, so hy wil die stoei nie. En hy tel op. So in daar opsig is het baie belangrik vir die scheidsrechter ook. Kyk naar die telbord, sê vir die maat voor, luister op, daar was 2 punte vir beheer, en die horlosie het nie gestop nie. Sê asblief vir die persoon langs jou, om net een bykie meer aandacht te gee. Kan dalk een bykie probeer as dit raak, maar maak die tyd reg, kry die tyd daar, ach, maak die telbord reg, maak die tyd reg. So belangrik, selfs, as jy die wedstrijd stop, maak seker dat die tyd stop. As jy die wedstrijd begin, maak seker dat die tyd begin. Hierdie was nie een iffie puntie, dit was definitief 2 punte. Daar is nie eens een kwestie rondom dit gewees. So as jy nie die 2 punte op die bord sien verskyn nie, is die kans baie goed dat iemand dit gemis het. Die kans dat iemand die mis, een scheidsrechter, ag, een beoordelaar of een maatvoerder, dit is omtrent 0. So die ou wat dit gemis het, was die tydhouer. So dit is jou reg as scheidsrechter om die tydhouer, om die net te vraag, luister, is die telbord reg, want daar was 2 punte, en die ander optie, die ander probleem was, die tyd het nie gestop. Toe bring die maatvoorsitter op sy aandag, want dan nie, die maatvoorsitter, kyk die hele tyd die stoel, hy kyk hier vir die rekenaar langsom, hy kyk hier noodwendig na die telbord. Ek as ek maatvoorsitter, is baie belangrik, ek communikeer die hele tyd met die tydhouer. Selfs, as ek Afrika toe gaan, en ek praat daar met die Arabiere, die eerste ding wat ek vir jou vraag, verstaan jy 'n bietjie Engels? Nou, tussen sy Engels en my Engels, is die kans goed dat daarom hier en daar 2 of 3 punte en 'n start en 'n stop gaan kom. Ons gaan nou nie vertel hoe die vakantie was, maar jy het 'n redelike conversation wat jy met die ou kan aanknoop. So, praat die hele tyd, sê vir hom, 2 punte vir rooi, 2 punte vir blauw, stop jy horlosie, begin die aktiwiteit, en sodra jy sien die aktiwiteit is reg, dan wys jy vir die skheidsrechter, reg, gaan voor met die aktiwiteitstyd. So, wys die vermanings, praat met die tydhouer, want daar baie keer is tydhouer relatief beginnerbeamtes, hulle weet nie altyd al die fynere tricks nie. En ek kan dit nie verwag, om 'n skheidsrechter te raak, gaan jy nie 6 maande vat, dit gaan jou rukkie vat. So, praat met die ouwens, communikeer die hele tyd met die tydhouer, want is baie belangrik, soos ek sê, die stoeiers kyk na die tyd, hulle kyk na die scoreboard, en as dit die reg is, kan dit die hele wedstrijd beïnvloed. Alright, die volgende afdeling wat ons gaan hanteer, gaan oor die afstand
wat jy moet wees tussen stoeiers. Right, paar goed wat jy hier in ag moet neem is, as jy praat met die stoeiers, wil ons hê jy moet nader gaan na 'n stoeier. Ons het dit in die vorige webinar hanteer waar ons praat oor referee mechanics. As jy gaan praat met die rooi stoeier, stap in, wys met jou rooi hand en sê rooi aksie en stap weer uit. So elke keer as jy met 'n stoeier praat, het sy 'n waarskuwing gee, enigiets doen, gee 'n tree wat nader, praat met die stoeier en gee weer jou tree terug, laat jy die stoeier sasie gee om te stoei. Obviously as jy werk met 50-55 kilogram oukies, baie ons is woelig op die mat. Dinge gebeur ontsettend vinnig, hulle is die hele wêreld vol, so jy gaan altyd probeer om 'n klein bietjie verder weg te wees as dit kom by kleiner soort. Die ironie van die saak is die groter stoeiers jy jou tref, jy waarskynlik seerder kry, maar dinge gebeur nie baie vinnig by groot stoeiers. So jy het gewoonlik 'n redelike tyd om te gee pad. Klein stoeiertjies, jy sien dit gereeld, maar stoeiers hardloop eers en nou begin die skeidsrechter tackle al amper die stoeiers van hulle hardloop reg het op hom af. Julle sal ook sien hierdie skeidsrechter wat hy hier doen, hy beweeg die hele tyd in die zone rond. Ons wil nie daar buitenkant gaan staan op die beskermingsarea nie. Beweeg in die zone, jy duidelik, jy kan lekker in neutraal, jy kan sien, al twee stoeiers sien, jy kan die koppe sien, jy kan die hande sien, jy kan die voete sien as hulle uitgaan. Sodra jy wil praat met die stoeiers, stap hy in, hy praat met die rooi stoeier en hy stap weer uit en hy gaan aan met die wedstryd. Ons kan weer hier sien, stap nader, praat met rooi, wys rooi en stap uit. So rooi weet, hy is aangespreek. Ek weet nie wat hy daar vir hom gesê het, dalk iets voor die tyd al gebeur, maar die belangrike ding was, hy gaan in, een tree nader, praat en gaan weer uit, gee die stoeiers tyd om plek om te beweeg. Nou, obviously as jy in Griekse mind is, gaan jy een klein bietjie verder probeer wegbeweeg, want jy moet die bokant sien waar die ouens se koppe werk en klappe en al daai goed is, maar jy wil ook die voete sien en die bene dop, waar die ouens met die bene gaan werk, druk jy met die bene, is daar dalk 'n beenhak, is daar dalk 'n blok op 'n been deur 'n arm. So Griekse mind gaan jy outomaties een klein bietjie verder weg wees, vrystel een klein bietjie nader, en dan al twee van die goed. Leer wat ek kan toe die stoeiers, hoe werk die grepe, dat weer, soos ek net gesê het, dat jy weet wat ek kan toe die ouens, heel waarskynlik gaan beweeg. Baie belangrik. En dit leer jy net by die oefening. Right, so gesê, kry die regte afstand van die grootes van die stoeiers, kleiner stoeiertjies. Beginners, ek praat nou van ons laerskool, 8-9 jarige oukies, daar so voel ek weer amper, met jy amper een klein bietjie nader aan is, vooral jou LTBD stoeiers. Probeer een klein bietjie nader aan hulle wees, want dis waar die gooie per ongeluk gebeur, waar die stoeier nie weet, hy mag jy doen nie, een arm word per ongeluk verkeerde kant toe gebuig en die type goed. So, by jou relatief beginner stoeiers, wil ek weer een klein bietjie nader aan hulle wees, as wat ek is met die ander stoeiers, vir die eenvoudige rede om die veiligheid van die stoeiers beter te maak. So, ons gaan na by hulle beweeg, as jy sien die buige arm, of een per ongeluk en ding. Die stoeier word gegooi en hy kry seer, ek jy vinnig die stoeier keer, jy kan selfs die stoeier blok dat jy hom nie gooi nie, want hulle mag jy gooi onder 9 nie, of onder 8 nie. So, dit is ook een belangrike ding, die level waar hy staan, dit gaan nie oor die op en af, dit gaan oor die ondervinding of die hoe goed die stoeier is, dit is basis wat level beteken. So jou goeie stoeiers, gaan jy klein bietjie verder staan, en jy weet, dinge gaan redelijk goed hardloop. Jou beginner stoeiers gaan jy weer een bietjie nader staan, om die veiligheid van die stoeier beter te kan hanteer. Nou, dan natuurlijk staanstoei en matstoei. As dit matstoei is, gaan jy klein bietjie nader wees, want jy weet, daar kan nie groot bewegings wees nie. En dan, soos ek gesê het, as jy praat met die stoeier, beweeg in, praat, beweeg uit. Right, kyk toch gewoon nog die laatste keer die video, mooi inbeweeg en uitbeweeg. Right, volgende story, confirmation. Right, waarover het gaan is, daar is drie goedes waarvoor ons altyd moet confirmation kry voordat die wedstryd kan stop, is vir passiviteit, vir vermanings en vir valle. En die confirmation of bevestiging kan jy net kry by die maatvoorsitter, nie by een beoordelaar nie, nie by een ouer of een africhter of whatever. So, as jy voel as passiviteit, vraag vir die passiviteit, steek jou hand uit, soos ons dan hanteer het,
die sinnepassiviteit die matvoorse te beoordeel of bevestig het. Kyk of aksie is, daar is die aksie en die lig jou hand op en blaas die vlijkje. Belangrike ding hiervan is, jy moet altyd probeer om die stoeier tussen jou en die matvoorsitter te hê. Dat jy nie hoef om te kyk na die matvoorsitter, jy kyk om, right, matvoorsitter bevestig, en as jy terugkryk, is die stoeiers ewe skielik op hulle maag, of hulle lê op hulle rug, en jy weet nie wat gebeur het. So jy probeer altyd, as het kom by confirmation, om so te beweeg, dat die stoeier tussen jou en die matvoorsitter is. So as jy vra, of ten minste dat jy voor en toe kyk en die stoeiers in die kant van die oog of die matvoors in die kant van die oog kan kry. Dit is baie belangrik dat jy nie jou oog van die stoeiers afhaal as jy met een matvoorsitter of een beoordelaar whoever wil communikeer nie. Want dit is precies dan wanneer die foutjies gebeur. Dus kyk gou na hierdie video. So sien die skeidsrechter vra vir die matvoorsitter. Right, daar is die beoordelaar, ek weet nie hoe ek kyk vir hom en dit beteken nie vir hom, maar die begin was baie goed. Obviously sit die matvoorsitter aan hierdie kant, hy kyk aan die ander kant, hy kyk na die stoeiers en hy kom hierdie kant toe. Dit is nie nodig om te kyk en vir die beoordelaar te kyk. Hier so het hulle elektroniese telborde gebruik, ek hou regtig nie van die goed nie, want as ek vir een matvoorsitter of een beoordelaar vraag of kyk na iets, wil ek jou in sy gezicht sien. Ek wil nie daar kyk vir die beoordelaar en dan 2 meter langs is hy. Dis as jy na kom so een rooi liggie op vir bevestiging. Nou, ty van die toernooi opruid so, nou hierdie kant gaan die matvoorsitter die selfde situasie. Sien hy vraag vir rooi en daar gaan die rooi liggie aan. Maar jy sien nie rechtig die interaksie of is daar iets wat hy jou aandag wil optrek. So, persoonlik verkies ek nie hierdie elektroniese goed nie, dit werk net nie lekker nie. So, probeer altyd jou positioneer, dat jy deur die stoeiers na die matvoorsitter kyk. En dan hoef jy ook nie ewe skielik, gaan daar iets gebeur, byvoorbeeld, jy vraag vir die passiviteit, die matvoorsitter bevestig die blaasie vlekje, en as jy kyk vir die stoeiers, is hulle dalk besig met die greep of iets nie. So, jy gaan baie makkeliker kan bepaal, is hulle besig met die, jy gaan die greep sien ontwikkel, sonder om weg te kyk, as jy vir die matvoorsitter kyk. Right, een goeie ding om te leer, gaan oor die, wat driehoek, jy wil in die driehoek beweeg, wat driehoek is een goeie driehoek om die stoeiers daarop te hou, maar as jy in die driehoek is, kan jy ook die telbord en die beoordelaars daarop hou. So mens gaan altyd probeer om in hierdie 2 geel driehoeke te beweeg. So jy is basis 90 grade met die stoeiers, maar in die selle asem, kan jy die telbord en die beoordelaars en die skuits ag en die matvoorsitter dop hou. Dit help jy staan reg achter die stoeiers. As jy reg achter die stoeiers is, kan jy nie sien wat die ander stoeier doen. Of eindelijk wat enig een van die 2 stoeiers doen. Want daar is altyd maar een bykie niggling hier so en daar so. Iets wat verkeerd loop, iets wat gaan. So mens moet altyd probeer om een effense angle op die ouwens te kry, dat jy hulle kan dop hou. En so doende kan jy links of rechts beweeg, as daar nou nie rechtig aksie was nie. So jy leer baie vinnig wat die beweging is. Hierdie is nie video, so daar kan jy sien, 2 stoeiers in die booste prentjie, 2 stoeiers in die stoeierskuis, het is mooi 90 grade tot hulle, of plus minus 90 grade, hy kan al 2 stoeiers sy kop en hande dop hou, die selfde hier onder. Skuitsetter kan duidelik al 2 stoeiers sien. Sy recht achter hy al gesien het, kan hy daar nie hierdie arm op die keel gesien het nie, en dit kon baie lelik uitgedraaid. So in hierdie opsig kan hy duidelik al 2 stoeiers sien, hy kan die arm om die keel sien, en hy kan bepaal, is dit gevaarlik, of kan hy het maar net los. Right. Die volgende is een matstoei. Matstoei verkies ek om altyd voor die stoeiers te wees, want daar is hier rechtig baie grepe waar jy stoei, wat jy aansit, en rechtig achteruit gaan in matstoei nie. 99% van die goed is either links of rechts, partij van hulle gaan jy bykie voor en toe en dan links en rechts. Jy kan nie rechtig rechtig voor en toe gaan nie, en jy kan ook nie rechtig rechtig achter en toe gaan nie. So vir my die beste positie is altyd voor die stoeiers en klein bykie links of klein bykie rechts van die kop. Ek het net al genoem dat as jy by die stoeiers kom en jy sien die knie is bijvoorbeeld by Gatrens in die rechterkant, dan gaan die kans dat hy gaan rechts draai baie goed wees, so jy gaan altyd probeer om op jou knie af te gaan
aan die rechterkant, dat jy kan sien die kant waantoe hy draai, as jy nou daar in die onderste prentjie kyk daar. Die booste prentjie, daar is nie veel wat gebeur is, jy kan reguit voor hulle bly, jy kan vir hulle mooi sê aksie, ek persoonlik, as hulle in mats toe gaan, kies ek om 'n bietjie afver te gaan, soos die onderste prentjie is, as hulle, want as jou levels change, dan kan sy net beter, jy kan sien daar aan die ouwens wat onder die, wat gewoonlik as die ouwens al gatterings aan sit, die ouwens onder besig om die hande te werk en die vingers weg te buig, jy regop staan, gaan jy dit sien nie. Jy gaan net nie verstaan hoe kom werk die gatterings nie. So, verander jou levels weer, kom een bietjie afver, maar probeer altyd in die voorkant, by die kopkant wees, waar jy kan links en rechts die manne dokkel. Right, belangrik, as het out of bounds is, as hulle uit die zone uitgaan, jy kan nie een goeie call maak, as jy binnen die mat is nie. Jy kan nie dat jy binnen is, die stoers gaan uit, en dan, verstaan, jy gee call, ander kan die stoers. Ek voel aan, ek weet nie lekker om het uit te drukkie, ek glo aan, jy moet die call gee, as hulle na jou toe kom, so jy moet die kant van die mat kan sien, jy moet die ouwens hande kan sien, jy moet hulle voete kan sien, met die einde van die zone kan sien, jy kan dit net sien, as jy in die beskermingsarea beweeg. Jy kan het baie moeilik sien, as jy in die centrale area is, jy kan het alright sien, as jy in die zone is. So probeer altyd, as jy na die kant van die mat toe gaan, om buiten die stoeiers te wees. Daar is twee goed wat daar kan gebeur. Nummer 1 is, as jy ons lekker spoed optel, dan het daar afval van die podium af, of die verhoog waarop hulle stoei. So dan is jy ook weer eens in die positie waar jy die veiligheid kan beskerm van die stoer. So hulle beweeg af, jy gaan sien, hier gaat hulle nou stoelen en tafels toe, en die stoers keer, dat nie van die mat af gaan. Dit is ook een ding. Die ander ding is, jy kan duidelik die voete sien, jy kan die tight calls, was die voet heeltemal uit, was die voet nie heeltemal uit nie. Jy kan dit duidelik sien, as jy in die beskermingsarea is, as jy ons in die kant van die mat gaan. Die ander ding is, probeer om een 90 grade hoek te vorm met die bewegingsrichting. So die stoers beweeg na, byvoorbeeld as jy kyk na die linkerkant se video, die stoers is bewesig om uit te beweeg, jy sta 90 grade, so jy kan duidelik sien wanneer sny hulle die zone kan. Right, ondersteun die selfde, die stoers, of die rechterkant sien, die stoers beweeg uit, stoer is recht voor, jy kan duidelik sien wanneer trap die rooi stoer, haar trap die rooi weer uit, en duidelik sien wanneer of die voet die heeltemal uit is, en of die voet die heeltemal uit is. Right, ons het bitter nawe aan klaar. Een ander ding, dit is wat ek altyd geleer, of wat ek nou al geleer het dier die tyd is, probeer altyd die goeie skeidsregters dop hou. Dit is moeilik in Suid-Afrika, ek dink nie, ons krijg genoeg blootstelling om internationaal top te wees. Ons het een paar skeidsregters wat regtig baie goed is, ons het een paar jong skeidsregters wat uitstaan. Maar julle sal ook sien, die jonger skeidsregters wat uitstaan, is heel waarskynlik ouens wat gestoei het. So hulle, een paar van die goed wat hulle goed ken is, hulle kan anticipeer wat die kant toe die grepe gaan. Hulle weet hoe werk die aksie, so hulle weet, as hierdie ouwe dit aansit, dis die kant waantoe ook moet gaan. So dis ook om oudstoeiers altyd of gewoonlik goeie skeidsregters raak. Een persoon wat nie gestoei het, kan ook een goeie skeidsregter raak, maar glo my, maak die saak, en daar kan my strui, ons kan net ook nie in die Q&A bykie daar oor praat, as jy wil. Jy gaan my baie moeilik oortuig, dat een goeie skeidsregter wat nie gestoei het, nie 4 of 5 of 10 keer harder moes werk, om een goeie skeidsregter te raak, as een stoeier wat van die mat afkom en ewe skielik begin blaas nie. So, as jy nooit gestoei het in jou leven nie, moet jy regtig baie, baie hard gaan werk. En jy moet die grepe leer, jy moet leer hoe werk stoei, jy moet weer wat er grepe is vinniger om aan te sit, wat er grepe vat een bietjie meer tyd. So, as jy nie gestoei het nie, glo my, gaan jy baie meer tyd by oefenaande moet spandeer, baie meer tyd by moet waar jy video's kyk, waar jy aksies kyk, selfs afrigterskursus bywoon. Want dit is waar jy gaan leer. Skiet stof, hoe die grepe goed werk. Ek vat een simpel voorbeeld, een leglys. Vir een stoeier weet, een leglys is nie een makkelike greep om aan te sit. As jy hom aan het,
Great stuff, dan gaan jy jou druis as 'n tor en jy gaan 10 punte voorkom en dit gaan alles goed werk. Maar as jy nie gestoei het nie, gaan jy dink eers, maar hierdie ou spartel te veel hier onder by die enkels, ek gaan hom optel. En gewoonlik net voor jy hom optel of net na jy hom opgetel het, daar is jy uiteindelik in posisie. So sekere grepe is net vinniger om aan te sit as jy 'n halfnels in aansit byvoorbeeld, is 'n baie vinnige greep om aan te sit. Die kans dat jy 'n uitslag gaan kry, 'n 2-punt draai of whatever, gaan jou 3 of 4 sekondes vat. Jy leglys aansit gaan jy waarskynlik 10 sekondes vat voordat jy hom in die posisie kry om hom reg aan te sit. So hou goeie skeieregters dop. Nommer 2 is vrae. Ons almal op die skeieregters komitee is regtig oop vir vrae. As jy iets gebeur en kom na my toe by toernooi as ons eendag in die toekoms weer toe. Kom na my toe en sê luister, moenie vir my oom sê nie. Ek sê nie, is 'n paar ouens wat net ook oom gesê het. Dit laat my moer oud voel. Maar kom na my toe sê luister, ek het nou net 'n wedstryd geblaas op maat 2 of wat. Kan ons gou kyk na daai situasie? Het ek dit reg hanteer? Kom na my toe sê luister, ek gaan nou blaas. Hou my 'n bietjie dop. Gee vir my raad. En vra vir raad en aanvaar die raad. Ja, ek is oop vir discussion. Ek maak self baie foute, so ek is altyd oop vir 'n discussion tussen oor goed, maar as jy nie gaan vra nie en vir my sê luister, hou my gou dop nie of vir een van die ander skeieregsraadlede of van die ander ouens wat nie op die raad is wat al 10, 15 jaar skeieregs is en genuine goeie ouens is. Wat die reëls ken, wat die mechanics ken. Daar's van ons ek gaan nou ons ouer tipe of ouer skeieregters wat ophou want hulle sê ja, hulle kan nie meer beweeg op die mat nie en sulke goeters. Maar die kennis wat hulle het van die reëls, die kennis van die mechanics van skeieregters, die kennis van hoe om te beweeg en die kennis wat hulle kan oordra, kry jy nie in 'n boek nie. Jy kry dit weinig op video's. Jy kry dit net deur interaksie met die junior en in die beginner skeieregters. En glo my, baie toernooie blaas ek nog en na die tyd kom die ouens van United World Wrestling en sê vir my luister maar ek dink dat hier moet dit doen het hulle het in die week weer 'n video gehad waar ek 'n wedstryd geblaas het wat ek 'n fout gemaak het by 'n uittrap. Dit was so 'n nice fout geweest, hulle gebruik dit tot hulle webinars. So right, ek het 'n bietjie gat gevoel toe hulle my geoverrule het, maar na dit het hulle na my toe gekom en my presies verduidelik, hoekom is dit 1 punt en nie 'n 4 punt aksie of whatever. So praat met ons, leer by die goeie skeieregters. Soos ek altyd sê, vat die goeie en vergeet van die slegte. So ek hoop regtig julle het vandag iets geleer van beweging op die mat en daai tipe goeders. Wat's goeie posisie, wat's nie goeie posisie nie. Soos ek gesê het, belangrike goed, kom by die oefeninge uit, as ons eendag begin, leer die grepe, dit gaan jou altyd help. Sorg leer jou losie dophou. Kyk hoe werk die stoers, operate die stoers, leer die stoer self ook. Maar moenie met vooropgestelde idees op die mat gaan nie, dis nie wat ek sê nie. Moenie sê, rooi stoers slaan altyd kop, soos hy nou gaan kop slaan, gaan ons hom diskwalifiseer. Probeer eerder die kop slaan voor hoe. Kyk uit vir die kop slaan. En ek hou nie van hierdie stoers se pa nie, so ek gaan hom vandag nou. Dis nie wat ek sê van leer stoers nie. Dis skelm. Leer die stoers, leer wat se grepe hulle aan sit in daai dis wat ek daarmee bedoel. En dan soos ek sê, kyk sorg dat jy goeie posisies vir kan vermys en dat jy altyd die telbord en die mat voortsitter goed kan dophou. En die beste ding of die beste stoers raak net beter oor dat hulle oefen. Selfs met skeieregters, hoe meer jy oefen, hoe beter gaan jy raak. Ons is op die oomblik nie in 'n situasie om te kan oefen nie. Maar tog, ek dink sodra ons weer oopmaak, gaan dinge definitief beter raak en ek dink dan is 'n goeie kans om bietjie meer te oefen, probeer blaas hom in 'n oefenaar, vra vir die afritte, luister as ons in die einde 'n bietjie stoei, kan ek 'n paar wedstryde blaas en skep wedstryde, blaas twee oukies en leer, vra vir die afritte, luister maar, wat dink jy het ek goed gedoen, wat het ek sleg gedoen, as daar 'n top beampte of 'n beter beampte is in jou klub, sê vir hom, hy moet vir jou 'n bietjie raad gee. En dit is waar jy gaan leer sonder dat 'n ouer in jou keel gaan afknim of 'n afrat jy moet 'n spons wil gooi. Is by jou oefening. Want daar is jy regtig wenner, jy almal is wenner. So ek dink dis die regte die beste plek waar ons as skeieregters nou moet uitkom. Sodra jy die game begin weer, kom by die oefeninge uit. Blaas 'n paar wedstryde by oefening, leer die grepe, leer die aksie, want dit gaan vir jou net die job baie makliker maak. Alraai julle,
Dis basies dit. Ons gaan nou vir julle 'n bietjie geleentheid gee om 'n paar vrae te vra rakende die beweging. Ek wil hê ons moet asseblief die vrae so ver as moontlik hou rondom die presentasie wat ek gedoen het. As julle na die tyd enige vrae nog het, julle is welkom om vir my e-mail te stuur. Baie maklik wilhelmwrestling@gmail.com. Enige iets rondom streeks, hulle daar vir julle beantwoord. Ek wil regtig hier in discussions raak oor hoekom mag ek nie binne die landsgrense of binne buite my provinsie gaan kamp of sulke goedie. So hou julle vrae maar rondom die presentasie wat nou gebeur het, dan gaan ek kyk wat ek daar kan antwoord. Die ander ding is ons het nog een presentasie oor van die Education Department af. Ons gaan hom hou oor 2 weke weer, die Saterdag. So ek sien uit daarna om julle weer daar te sien. Ek gaan weer een so 9:45 of so die presentasie oopmaak dat julle kan 'n bietjie interak, 'n bietjie praat met die mense. Dit is nogal nice om 'n paar keer julle stemme slag te hoor en nie net te sien wie elke keer opkom nie. So ja, alright, kom ons kyk gou. As julle aan die onderkant van julle skerm sien, daar's 'n Q&A blokkie. Julle kan daar toe gaan en daar kan julle vra. Alright, vra. Ons kyk. Nou, die eerste een is 'n sincere vraag. Dit is meer om vir ons dankie te sê dat ons ondervinding terugploeg in die game. Ja, mense, dis, soos ek sê, dis moeilik om positief te wees op die oomblik. Maar daar is dan iets wat positief is en ek dink hierdie webinars het 'n nuwe ding oopgemaak wat weer 'n bietjie positiwiteit in die storie kan kry. So ja, ek geniet dit regtig. Ek sien baie op na die ding tot en met Vrydag aand. Dan gaan ek gou weer deur die presentasie en dan dink ek is hy wag. Dalk is daar nog ouens wat Saterdag kom. So ek sê ons vandag 29 mense wat bywoon. Dis regtig, dis ek hoop ons gaan 100 mense kry, maar selfs die Night World Wrestling wat die hele wêreld vat, kry nie eens 100 mense nie, of kry net 100 mense. So, ons 29 mense wat vandag hulle Saterdag 'n uur of wat opoffer, dit geniet, hopelik. En net 'n bietjie weer aan die stoel kom. Ek dink baie van ons mis dit regtig, ek mis dit verskriklik. Vir al die oefeninge weer by die lighties uit te kom, maar ek mis regtig die oefeninge, ag die toernooie ook. Kyk elke keer op my kalender, die toernooi is allemaal nog op die kalender, en dan sê jy, hierdie naweek was tiks, ek dink hierdie naweek was regtig tiks. Lekker groot toernooi, ons kon lekker nou daar gewees het, mekaar gepraat het, gekuier het onder mekaar, bietjie goeie stoei gesien het, so. Ja mense, ek was allemaal wag vir die kans om weer te begin, bly maar veilig, waar die maskers, hou julle afstand, glo my hierdie die virus vang jou omkant baie keer. So jy verwag het nie altyd dat jy dit kan kry nie, maar baie mense kry dit ongelukkig. Hulle het nou gesoek het of nie. Alright. Daar's 'n vraag. As hulle uit die mat uit gaan, wat doen jy eers? Wys die eerste punte of blaas jy eers die fluitjie? Hulle uit die mat uit gaan, blaas die in hulle is heeltemal uit. Blaas eers die fluitjie. Wys dis uit. Wys dit met jou hand is uit. En dan gee jy jou punte. Die rede daarvoor is, as jy, onthou die stoeies gaan nie ophou stoei voordat die fluitjie nie geblaas het nie. Maar hulle kan niks punte verdien as hulle buitekant is. So, hy val buitekant, blaas jou fluitjie, wys is uit, wys jou 4 punte, of jou 2 punte, of 1 punt, of whatever. So, die volgorde is, blaas, wys uit, gee jou punte. En dan wag jy die stoeies binne toe stap, en jy stap agter hulle aan, soos na die dag vinnig bespreek, stap saam met hulle binne toe, kom in die middel, gaan tussen hulle blaas die fluitjie en laat die stoei weer aangaan. Die hoofrede daarvoor is, soos ek sê, is maar net dat hulle nie aanhou stoei as hulle klaar buite die mat is nie. Raad julle, ek wil nog so 5 minute of so vraag of 2 minute gee, as kyk waar nog vraag opkom. Lyk 'n bietjie stil op die oomblik. Soos ek sê, ja, hier, dit was nou nie een van daai vraag uitsoek kursus of webinars waar jy eweskielik hierdie klomp kontroversiële besluite hoef te neem. Dink is meer 'n raadgewende webinar gewees, hoe om te beweeg om dit beter te maak.
Right, dit lyk my ons is of die mense tik stadig of hulle is happy met die aanbieding. Ja, mense, geniet dit. Geniet julle naweek verder. Baie dankie dat julle hulle weg oop gesien het om weer by te woon. Ek geniet dit regtig. Ek like om die mense te sien wat opkom. Ek hou van al die dankies en al die interaksie wat ons gehad het voor die tyd. So dis gee hom weer 'n bietjie 'n ligpuntjie in die storie. Mense, dankie. Dan sien ek julle weer oor 2 weke. Tel 'n bietjie van die ander mense in julle klaps. Ek dink daar's 'n klomp van die mense in die klaps wat hier regtig weet van hierdie goed nie. Dis regtig, dis 'n ek dink dit almal kan leer uit. Dis dalk nie die so 'n insiggewend vir jou tolbeampte is nie, maar tog daar's altyd ietsie wat opkom wat jy dalk gaan mis het en wat jy kan huis toe vat en daarmee weer werk. Wat julle geniet die naweek. Nou sien ons julle oor 2 weke. Dat het jy.